Môre prachtige kinders. Welkom bij les. Kom eens kijken, dit is nou al les 6. En soos julle weet, is ek vandaag weer eens die aanbieder. In ons vorige les, soos julle weet, graad 12, het ons gekyk na geslagsgekoppelde afwijking, sowel as geslagsbepaling. Nou, ons gaat niet zo vinnig, niet zo so minuut spandeer op dit, want dit is iets waar en ek denk, ontduik het vir jou prachtige werkkaart gee, wat ek van jou verwacht het om uit te gewerk het, en ek weet, julle is baie getrouwe graad 12, ek weet, julle het dit definitief uitgewerkt. So, vandag wil ek dit so 'n bietjie vir jou blootstel, iets wat julle al by hierdie tyd al moet weet, hierdie stamboomdiagram, en ons weet, die stamboomdiagram is een diagram, wat dan vir ons aandui die oorerwing van sekere kenmerke oor verskillende generaties. Nou, hier is een prachtige stamboomdiagram graad 12, en hier onthou ons het gedoen, geslagsgekoppelde afwijkings, en die vraag wat ik in die vorige les gevraagd het, was basis in woorde. Maar baie kere kan hulle ook vir jou stamboomdiagram gee, dan moet jy daarvan af sekere afleidings kan maak. Soos alweer die cirkel verteenwoordig die vrou, en dan die vierkant verteenwoordig die blok, en ons weet al klaar, as hy geaffekteer is, as hy prachtig geskakeer, en indien die persoon dan nog nie geaffekteer is, jy weet ons dat dit is, daar is geen skakering. So in hierdie geval, onthou net, in die eindeksamen is daar moontlikheid, dat hulle nie vir jou die sleutel kan bysit, jy moet weet vir wat staan die cirkel, en dan vir wat staan die vierkant. So jy moet dan sekere afleidings dan kan maak, vanaf stamboomdiagram af. Baie belangrik, julle vraag vir hoeveel mannelike nageslag van ouders 1 en 2 was normaal, so dit is dan die ma en die pa, daar is die nageslag, en dan moet jy sekere afleidings daarvan af kan maak. En dan praat hulle baie belangrik van die genotype, onthou genotype, omdat ons verwys na geslagsgekoppelde kenmerke, sal ons dan verwys na die XX vir die vrou en die XY vir die man. Onthou, indien hulle die siekte het, as jy kyk in jou vraag, sê hulle, dit word veroorsaak deur 'n resessiewe alleel, so ons kyk na die klein letter, en dan die dominante alleel, weet ons dan vanselfsprekend, dit beteken dat die persoon is dan normaal, maar in die geval van die vrou, weet ons dat sy is dan 'n draad. So kyk maar nie daarna graad 12, dit is verskriklik belangrik, dat jy dan moet weet, hoe om 'n stamboomdiagram dan te kan interpreteer. Kan. So ons gaan dan nou oor na vandag se les toe. In dag se les gaan ons bietjie kyk na DNS, die kode van lewe. Met ander woorde, DNS bepaal dat ek lyk soos ek jy lyk. Sien jy nou lyk ek? Nou so. So as ons aangaan met DNS, gaan ons moet gaan kyk wat is ons doelwitte vir hierdie les graad 12 baie belangrik. Ons gaan net so kyk na 'n paar goedjies, ons gaan kyk na die liggingsstruktuur, die funksie van DNS, jy moet dit kan beskryf, baie belangrik. Jy moet dan ook weet wat die geskiedenis, met ander woorde, hoe was DNS geontdek. Ons gaan ook kyk na die proses van DNS replisering, onthou DNS replisering, ons gaan nou by hom kom, en dan ook net so raak aan RNS, want in ons volgende les gaan ons bietjie meer in diepte met proteïnsintese, en dan sal ons dan opsom met verskille tussen DNS en dan RNS. So, ek begin by die begin, want het is baie belangrik. Jy moet weet wat is die ligging van DNS. So, baie belangrik is, wat is DNS? DNS staan vir die deoxyribonukleïnsuur. So, dit beteken dat DNS is 'n nukleïnsuur. In graad 10 het ons gedoen nukleïnsuur, en daartoe moes nog gekyk na DNS, sowel as RNS. Nou, in graad 12 gaan ons bietjie moes nou meer in diepte met DNS en RNS. Nou, ek fokus nou vir die volgende 5 minute net op DNS, en wat belangrik is van DNS, dat jy weet die ligging, met ander woorde, waar in die plant of die diersel kry ons dit. Baie belangrik, ons skryf in die mitokondria, ons skryf ook binne in die kloroplas. Wat belangrik is van die kloroplas is, dit is ons nou net wanneer dit in die plantsel is, wanneer nou diersele het nie kloroplaste nie. So daar is die eerste gedeelte in termen van waar ons het kry. En wat ek sê ons, dat ons skry dit alles in die sitoplasma, maar binne in spesifieke organelle. Onthou, organel is ons orgaan in ons lichaam, hy verrig 'n spesifieke funksie. Die kloroplas, weet ons, ons skry om net in plantsel, en dit is dan waar fotosintese plaasvind. Baie belangrik, en dit is dan volgens my die belangrikste organeel, en dis die organeel van die selkern, want dit is waar jy eintlik die meeste van jou DNS kry. Nou wat jy moet weet van die ligging van DNS, dat jy moet weet, dit is in die selkern, maar jy wil moes 'n bietjie meer kwaai voorkom, so jy kan ook sê, dit is nie net in die selkern nie, dit is in die chromatien netwerk in die selkern, binne jou chromatien netwerk kry jy chromosome, en op jou chromosome kry jy pragtige gene, en dit is waar jou DNS in is. En as ons kyk na die vorm van die DNS, dan sien ons die DNS, hy is so pragtig
opgerol, opgedraai, en ons sê dan, hy het 'n prachtige vorm met die naam van 'n dubbele helix. So graad 12, jy het al klaar 2-3 punte in die controle toetsen van die eindexamen, jy weet waar kry jy DNS, die ligging is uitgesorteer. Ons kan hem dan bykie verder vat, dan gaan kyk ons bykie na sy structuur. Nou die structuur van DNS is belangrijk. Jy moet weet dat die natuurlijke structuur waarin ons DNS kry, is dan bekend as 'n dubbele helix. Wat beteken hy, is 'n dubbele string. Dit is baie belangrijk. Daar die dubbele string, weet ons al klaar, is een nukleïnsuur, en daar die dubbele string bestaan uit bouwblok uit. Nou, een bouwblok binnen DNS sê ons is een nukleotied. Dit is hierdie prachtige gedeelte wat jy hier sien. En elke nukleotied wat jy moet weet, graad 12, bestaan uit 3 dele uit. En die 3 dele van een nukleotied is, baie belangrijk, jy het jou fosfaatmolekule, jy het jou prachtige suikergedeelte bekend as die oxyribose, en dan het jy wat ons noem 'n stikstofbasis. Nou wat jy moet weet is dat wanneer ons praat van DNS, ek praat baie van RNS, maar wanneer ons praat van DNS en RNS, is daar 4 stikstofbasis, en ons fokus nou net op DNS. En die 4 stikstofbasis by DNS wat jy van moet weet is adenine, wat altyd gaan paar met thymine, en dan het ons guanine, wat altyd gaan paar met citosine. So wat weet ons nou al sover? Ons weet, dit is een nukleotied. Hier kan jy sien, dit is een prachtige double helix, wat prachtig opgerol is, maar hierso sien ons, hierso sy nou in die vorm van een leer. Reg? So basis wat jy daar nou gesien het, sien jy nou hierso. So wat ons hierso sien is dat die fosfaatmolekule met die suiker, met die stikstofbasis, dit is dan een nukleotied. Geef jou paar secondes om te tel hoeveel nukleotiede is hierso. 1-2 secondes, het jy klaar getel? Tel klaar my kind, het jy getel? Ok, jy het getel. Dan sien jy dat is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So dit is dan die nukleotiede. En dit, en as jy mooi kyk, dan besef jy dat die stikstofbasis van die nukleotiede moet verbind word met mekaar. En ons sê, hulle word verbind dier waterstofbindings. Maar wat belangrik is, is dat jy moet weet dat die waterstofbindings is baie swak. Dis swak. Hoe weet jy dis swak? Want wanneer die dubbele helix losrits, dan breek het. So ons sê, ja, dis waterstofbindings, maar die waterstofbindings is verskrikkelijk swak. So ek som hom nou vir jou prachtig op, so as ek hom dan nou vir jou gaan opsom, en ek gaan na die volgende slide toe, dan is het basis dit. So ek gee net 'n bietjie vir jou die struktuurse beskrywing. Ons weer, hy is 'n dubbele string, dubbele helix, al die belangrike woorde is vir jou daar, en dan is daar so 2 woordjies wat ek nog gedoen het in matriek, wat ek ook maar net so vir die matrikulante noem, maar die skool. Ons praat van purine, dan praat ons ook van pyrimidine. Ons purine weet ons, dit is ons dubbele stringstrukture, en jy kan sê, die klein woord is dubbel, en dan sê ons dan die langer woord, jou pyrimidine, en jy kan maar net weet, dat jou 2 pyrimidine is dan jou thymine en jou citosine. Sover ken jy die ligging, jy is meer bykie ingelig oor die struktuur, maar nou gaan ons so bykie na die funksie toe, want ek voel die funksie is van kardinale belang. So as ek nou op hierdie dingetjie klik en sê, ek wonderstel om ietsie te doen. Sien jy wat doen? Hy smaat. Ons gaan nou so 'n bietjie toepas wat ons nou in die afgelope paar sekondes geleer het. So hierso kan hulle vir jou vra, maklike vraag soos dit, gee byskrifte. Hulle kan vir jou vra, beskryf. Hulle kan vir jou vra, identifiseer. So in hierdie geval kan ons net so 'n bietjie toepassing doen oor wat ons nou verskaf byskrifte 1, 2, 3. 1, 2, 3 gaan basis oor die struktuur. Ons weet 1. Nou, wat jy moet weet, en dit is eksamenwenk graad 12, wat jy moet weet is, as jy sien dat binnen in hierdie blok, onthou hierdie blokkie is dan bekend as jou stikstofbasis, as jy sien dat daar geen stikstofbasis aangedui is, en hulle vra vir jou 'n byskrif, soos nou vir 1, dan sal jou antwoord wees stikstofbasis. Maar as hulle vir jou aandui die naam van die stikstofbasis of die letter binnen in die blok, dan beteken dat jy kan nie sê stikstofbasis, jy moet nou die naam van die stikstofbasis gee. En as jy sien hier vir thymine, jy sien hy pas daar mooi in, so thymine gaan altyd met adenine, so dit beteken hierdie blokkie wat daar gaan, nummer 1 sal dan wees adenine. Vang julle wat ek sê, I've got you. So as jy gaan na nummer 2 toe, dan besef jy, dit is jou, die oxyribose, en dan sal jy dan ook sien dat nummer 3 baie belangrik onthou, wat die 2 stikstofbasis by mekaar, en dit is dan jou swak waterstofbindings. Baie belangrik graad 12 is dat jy moet kan sien dat dit is 'n dubbele string. Die oomblik as jy 'n ander stikstofbasis sien, behalwe adenine, thymine, guanine, citosine, dan weet ons praat nou van DNS, ons praat nou van RNS.
So dan is dan dit, noem twee plekken in een diersel. Kan jy nou praat van een kloreplas? Nee, want diersel het die kloreplas nie. So jy ken daar. En dan, wat is die natuurlijke vorm? En dan, dubbele, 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 dubbele. En dan, hulle kan vir jou ook vraag teken een nukleotiet. En as hulle sê van adenine, dan beteken het in die blokje gaan in die leeg, wie sê, gaan daarna vir my A in sit, om adenine voor te stel. Prachtig nie, baie makkelijk, soos gaan weer terug, magic. There we go. So ons het dan nou dit graad 12, jy is nou meer ingelig oor die structuur van DNA. So jy ken nou die ligging, die structuur baie meer in diepte. So as ek aangaan met hom, dan kan ons so 'n bietjie gaan kyk na die funksies. Dit is verskriklik belangrik dat jy moet weet dat DNA het baie funksies. Maar die funksies wat ons op fokus in graad 12 is basis dat jy moet weet dat DNA dra oor erflike inligting. Met ander woorde, die DNA van die ma en die pa word verteenwoordig in die kind. Waar in die kind, in die kind se DNA. So dit is oor erflik. Die kind erf dit in sy gene van die ma en van die pa af. Dan, ons sê ook dat DNA bevat gekodeerde inligting vir proteïensintese. Nou maak 'n nota van die woord proteïensintese. Sintese beteken om iets te maak. So wat word gemaak? Ek wag vir die antwoord, maak klaar. Ok, proteïene. So proteïensintene, so DNA speel 'n baie belangrike rol daarin. En dan sê ons ook dat DNA beheer die funksionering van die sel. So die hele funksionering rondom die sel word dan gebeheer deur DNA. Nou ons het gesê dat die boublokke, die monomere van DNA, staan bekend as 'n nukleotied. Nou wat belangrik is, hierso is dat jy moet onthou dat die rede hoekom organismes verskil van mekaar, beteken nie noodwendig dat, onthou ons het gesê dat mense het hoeveel chromosome? 46. So daar 46 chromosome, maar al die mense lyk nie dieselfde nie. Hoekom lyk ons verskillend? Hoekom is ons verskillend? Ons is verskillend omdat ons verskillende, ons het wel dieselfde hoeveelheid chromosome, dieselfde hoeveelheid DNA, maar ons DNA verskil. So wat sê ons hier? So ons sê, die DNA van verskillende species verskil slegs in die volgorde van die nukleotiede. Nie die aantal nukleotiede nie, maar die volgorde daarvan. So dit is dan vir my baie belangrik daarsel. So as ons aangaan met hom, so jy het nou vir struktuur, ligging, funksie, so jy is nou op het. Maar nou is die vraag in terme van die ontdekking. So wat ek wil, jy moet net vir my hierdie vier wetenskaplike name ken, en dan kan hulle baie keer vir jou vasvra in die eksamen, because hulle kan byvoorbeeld die vier wetenskaplikes bietjie opspeel teen mekaar. Nou as ons kyk na die geskiedenis van die ontdekking van DNA, was daar vier wetenskaplikes wat 'n belangrike rol gespeel het. Dis Maurice Wilkins, dit is Rosalind Franklin, dan het ons ook vir James Watson en vir Francis Crick. Hulle allemaal het 'n rol gespeel tot die ontdekking van die dubbele helix struktuur van DNA. Nou wat jy moet weet is dat die struktuur van die dubbele helix was geontdek korrek deur Watson en Crick. Maar hulle sou dit nie kon ontdek het nie, was dit nie vir die ekstra foto wat uitgewerk was deur Rosalind Franklin met die hulp van Francis Crickie van Maurice Wilkins. So, baie kere, as hulle praat van die struktuur van die dubbele helix, dan verwys ons na Watson en Crick. Maar as ons kyk na die ekstra foto se ontdekking, dan verwys ons na Rosalind Franklin. Onthou, hulle het wel die dubbele helix struktuur geontwerp en geontdek, want hulle het 'n bietjie meer in diepte gaan kyk, maar daar sal geen dubbele helix gewees het as daar nie die ekstra foto was nie. En ons weet dat hulle twee te baie belangrike Nobelprys gewen vir wetenskap vir die ontdekking van. Maar onthou, by die tyd wat hulle dit gekry het, is Rosalind al reeds oorlede, en ons weet dat die Nobelprys word nie postmortem gegee nie, soos jy nou oorlede is, by die tyd dat het uitgegee is, weet ons mos nou, dat jy dit dan nie kan ontvang nie. Maar onthou ook, in daardie jare was daar baie stigma teenoor vrouens in wetenskap. So Rosalind, we love you, we salute you, dankie vir jou ekstra foto. Sonder die foto was daar geen dubbele helixie, shame collectie, baie sad, ons is lief vir jou meisie. Kijk, so ons gaan aan, so dit is dan vir my baie belangrik wat jy daar moet ken. Nou ons gaan nou bietjie kyk na DNA replikering toe. Jy weet nou wat is DNA, jy weet waar het gevind word, jy steed op het, jy steed die mens, jy is die beste, want jy is nou die DNA mens. Nou kyk ons bietjie na replikering.
Nou, dat is een proces. Zoals ik verleden week gesê het, een DNS-profiel, dat is iets. DNS-profilering is een proces om naar iets te krijgen. Recht? DNS-replicering is een proces waar volgens nieuwe DNS uit bestaande DNS gemaakt wordt. Met andere woorden, jy is bezig om een duplicaat te maken. Jy is bezig om een kopie te maken. Een identische kopie. So as ons sê DNS-replicering, dat betekent dat ons maak een identische kopie van DNS. So jy moet weet, wat is DNS-replicering, baie belangrijk. Jy moet weet, graad 12, nie net wat het is, jy moet weet, waar vindt het plaats? Wanneer vindt het plaats? Celkern, gedurende, interfase. Nou, is het zo makkelijk. Wat betekent DNS-replicering? Wat betekent DNS maken, identische kopie van hetzelfde? Wat je nou hier ziet is een chromatiet. Ons weet een chromatiet is samengebind in een centromeer en samengebind voor onze prachtige chromosoom. So, hier ziet het zo makkelijke weergave van DNS-replicering, waar DNS dan nou een kopie van homself maakt. En ons het ons nou gesê, nou, wat je moet weten van DNS-replicering is die feit dat die repliceringsproces moet correct plaatsvinden. En als hij niet correct plaatsvindt, gaan daar mutaties is. Nou, hier praat ik weer van mutaties, want dan gaan een les komen over mutaties. So, jij moet alsjeblieft aandacht schenken aan mutaties. En ons het gesê mutaties, wanneer daar skielike verandering komt, dat kan of in die chromosoom, sy structuur of getal is, en dan sê ons is een chromosoom mutatie, of het kan wees in die volgorde van die stikstofbasisse, dan verwijs ons na een geenmutatie. So, die DNS moet correct repliceer, anders kan daar een mutatie is. Recht? So, dit is dan hoekom dit dan verschrikkelijk belangrijk is. Jij moet weer die redes, hoekom vind replicering plaats, vir hoekom? Alles om te verseker dat die dogtercelle wat gevormd word, na seldeling, en dit hierna verwijs ons na mitose, dat hulle identisch is aan die genetische materiaal dan van die ouers. As julle met my daar, dan nog een rede is om te verseker dat die twee dogtercelle precies diezelfde hoeveelheid DNS het van die moedersel. So met andere woorden, als die repliceringsproces niet correct plaasvindt, dan betekent het die dogtercelle. Dus kijk naar dogtercelle, dat is cellen wat dan kom vanaf die ouerscelle af. So daar wat die replicering dan ook plaasgevind het, is allemaal met my daar. So wat moet jy ken? Jy moet weet, wat is replicering? Jy moet weet, waar vindt het plaas? Wanneer vindt het plaas? En jy moet ook weet, hoekom vindt het plaas? Baie belangrijk, jy moet weet hoekom. Maar nou gaan ons net so 'n bietjie kyk na, hoe vindt het plaas? Want replicering het ons gesê, is een proces. Nou die eerste dingetjie wat jy moet weet, is dat die DNS-molekule rol los. Julle met my daar. Ek gaan eerst dit alles saamvat en dan gaan ons het gaan saamvat in een sketsen. Dan sê ons, ons het mis nou gesê dat tussen hierdie twee stikstofbasis daar waterstofbindings. So wanneer hy losdraai, dan sê ons die waterstofbindings tussen hulle breek los. Met ander woorde, die molekule rits los, so hy breek. Hoekom breek hy van die waterstofbindings? Breek. Reg, hoekom breek die waterstofbindings? Wanneer hy losgedraai en ek sê heel dieselfde ding. Dan sê ons, elke string die nou as een templaat. Nou, templaat, ons weet miskien wat is een templaat. Jy gaan baie keer op die internet, dan soek jy een templaat van een CV, een templaat van iets, dis maar net een skoon kopie van iets, reg? En dan gebruik jy mos daar die templaat, mos dan nou vir die doel wat jy wil hê. In hierdie geval gaan ons die string gebruik as een templaat, om een kopie dan te kan maak van DNS. Dan sê ons, onthou, baie belangrijk, nie een string dien as een templaat nie, maar wel elke string. Dit is verskriklik belangrijk dat jy note maak van dit. Dan sê ons, vrye nukleotide heg dan aan individuele komplementêre stikstof. Wat beteken komplementêr, graad 12? Komplementêr beteken, onthou ons het gesê, timien gaan net met adenien. Guanien gaan net met sitosien. Die oomblik as guanine gaan met timien, dan weet jy iewers was daar fout, 'n mutasie. So met ander woorde, in hierdie geval, moet die vrye nukleotide wat aan die string heg, hulle moet komplementêr wees. Reg? Ek wil hê, wanneer jy tyd kry, tik dit in op jou foon, CHAGAF. CHAGAF, CHRGAAF. CHAGAF, hy was die wetenskaplike wat precies uitgewerk het, die percentage guanine is gelijk aan sitosien, en die percentage adenine is gelijk aan timien. Ok,
onthou vir Chargaff, nie? Chargaff. Oké, jy gaan dit vir my gaan intik. Dan sê ons, die twee identiese molekules word gevorm met ander woorde. Alles wat jy daar sien, sien jy aan die ander kant as gevolg van die proses van replisering. En dit word gebeheer deur ensieme. Hierdie dingetjie graad 12 wat jy hier voor jou sien, kom elke jaar en hulle vra hom as 'n kort vraag, hulle vra hom as 'n paragraaf, maar jy moet weet dat nommer 1 wanneer hierdie replisering plaasvind reg is in die selkering gedurende interfase en hulle kan vir jou vra beskryf die proses van replisering so maklik soos dit dan moet jy dit dan vir my so kan beskryf en kyk al die woordjies in swart dit is dan waar jou punte lê onthou dis lekker bonuspunte wat jy dan vir my daar kan kry as ons 'n bietjie gaan dan ek dink dit is vir ons 'n meer sketsie daar. So wat sien ons hier? So ons sien hier so nommer 1, die dubbele helix draai los, die swak watersopwinding spreek en ons sien hulle gat dan nou na apart. Dan sien ons die een string dien dan nou as 'n templaat om 'n kopie te maak van die ander. So as jy sien TA daar, termin, adenin, adenin, termin, guanin, sit jy sien, dan beteken dit alles wat jy daai kant te sien graad 12 moet jy in hierdie kant te sien. So met ander woorde, as jy sien TA daar, dan beteken dit gaan jy nie skryf T hierdie kant en A daai kant nie. Dis termin daai kant en adenin van en dou, dit maak 'n identiese kopie van homself. As julle met my daar? OK. Dan gaan ek gou na hom toe. Nou het julle 'n pragtige idee van wat plaasvind by DNS replisering. Onthou, maak 'n kopie van homself, waar vind dit plaas en dan hoe vind dit plaas? Nou kom ek by my belangrike ding uit en dit is RNS. So DNS, goodbye, ons weet waar vind jy plaas, hoe lyk jou struktuur, jou funksie, ons weet ook wat is replisering, waar DNS een kopie van jouself, nou kom ons gou by RNS uit. Al wat jy moet weet van RNS nummer 2 is, dat ons het twee type RNS in hierdie geval, daar is eintlik 3, maar ek gaan net 'n note maak van hierdie 2. Ons het bRNS, wat bestaan teen as boodskapper RNS reg, en die boodskap in RNS weet ons, hy word gevorm in die selkern en maak 'n nota daarvan. Dan het ons ons oordrag RNS wat bekend staan as ons tRNS, ons transfer oordrag. So met ander woorde, dit word oorgedra, dit word aangetref in jou sitoplasma. So dit is dan die ligging. In terme van die struktuur, RNS aan die ander kant is weer 'n enkel string. So met ander woorde, dit is 'n enkel string. Sien jy met my daar? Dan het ons gesê DNS se nukleotied bestaan het 'n tipe suiker bekend as deoksiribose. Maar nou in RNS is daar nie die deoksiribose nie, daar is nou net ribose. Van en dou DNS staan vir deoksiribonukleinsuur. Maar RNS val die deoksie weg. RNS staan net vir ribonukleinsuur. So daar het jy te om dan te kan onthou. Dan sê ons dat baie belangrik. So as ek jou vra oor ooreenkomste tussen DNS en RNS, gaan jy sê ja, beide van hulle het 'n fosfaat, beide van hulle het stikstofbasisse, maar die stikstofbasisse van DNS verskil van die stikstofbasisse van RNS. Hoe verskil hulle? Want DNS het adenin, thymin, guanin, sitosin, het RNS aan die plek van thymin het hy nou uraseel. So RNS het uraseel en DNS het nou weer termin, maak 'n nota van dit, baie belangrik geraadwals. Dan sê ons dat jy moet onthou dat waar ons sê dat DNS, waar termin adrien, waar hulle prachtig gepaarde basis is, in RNS praat ons nie van gepaarde basis, so dat hulle is ongepaarde basis, want daar is die basis gegroepeer in groepies van 3. Nou ons het mos gepraat hier van boodskapper RNS, en oordrag RNS, wat belangrik is hierso is dat wanneer jy 3 stikstofbasisse sien op boodskapper RNS, hulle is 3-3 saam, dan sê ons is 'n kodon. Maar as jy die 3 stikstofbasisse sien weer op die tRNS, dan sê ons dit is die antikodon. Maar jy moet jou kop breek daaroor in ons volgende les waar ons gaan fokus op proteïensintese, dan gaan jy sien hoe die tRNS en hoe die mRNA dan nou gebruik word in die proses van proteïensintese om 'n proteïen te vorm. As julle almal met my daar, so dan het ons dan nou dit. So aan die onderkant sê ek RNA speel 'n baie belangrike rol in proteïensintese. Met ander woorde, die vorming van proteïene. So kom ons gaan kyk net so 'n bietjie na die ligging daar. So as jy kyk na die ligging daar, ons het mos nou gesê dat jou boodskapper RNS krons mos in die selkern, so dit weet jy, dis fyn met my. Dan het ons gesê dat jou
jou T-arm is, word aangetref in jou cytoplasma. En dat jou cytoplasma is hierdie wit gedeelte, moet nie die mekaar met die organelle nie. So dit is dan waar jou T-arm is kry. Daar sien jy prachtig netjies, daar sien jy jou dubbele string van jou DNS, en daar sien jou enkel string. Ek wil graag by jou weet, ek gaan vir jou 3 sekondes gee, 1, 2, 3, die tyd is voorbij, waar is die antwoord, jy weet eens wat is die vraag nie. Die vraag is aan net deur te kyk na dit, ten spuite van die feit dat dit een enkel string is, wat sê vir jou dat dit is nie DNS, dat dit RNS is? Kyk gauw mooi, daar is een leidraad vir jou iwers. Hasse, prachtig, daar is die antwoord, die Uracil. So die Uracil is jou aanduiding, dit is nou nie meer DNS, dit is dan nou RNS. Nog een leidraad wat jy het gekryd, is die feit dat dit is in een enkel string in plaas van een dubbele string. Kyk, so ons het dan nou daar ene kie daar. As ons kyk na die structuur van hom, baie belangrik van my, wat jy daar dan even moet kyk, is dat die feit dat hulle verskil in structuur, en die feit dat die stikstofbasis verskil, nummer 1, dan baie belangrik ook daarby gesê is, dat onthou van die feit dat die stikstofbasis in groepies van 3 is, reg, en ook daarby gesê, dat jy moet dan baie belangrik kyk na die type suiker, wat ribose is, en dan in DNS is dan die oxyribose. Ok, dan het ons dan nou daar enetjie in daar so. Nou, daar is een prachtige opsommingkie vir jou. Ek het sommer vir jou gevat, het een prachtige memo dat jy kan sien. Onthou, baie belangrike vraag wat hulle gewoonlik vraag in. En die vraag sê is, tabuleer. Met ander woorde, jy moet het tabel. So, as ek wil vraag, tabuleer vir my verskille tussen DNS en RNS, dan verwag ek van jou om het tabel te trek met verskille tussen DNS. Nou, hier sit so'n opsommingstabel vir jou van verskille tussen DNS en RNS. Onthou, ons gaan nog in diepte gaan met proteïnsin. Deze, dubbele string, enkel string. Ons weet dat DNS is in een dubbele helixvorm. Hy is in een reguit molekule. Ons weet dat die basis hier is timine. Hy het geen timine, in die plek van timine het een uracil. Dan praat ons van die type suikerdioksiribose in die in. RNS is dit dan nou net ribose. En dan weet ons dat, jy kan het bysit net, want interessant sê het onthalwe, DNS is een baie langer molekule, terwyl RNS is een baie korter molekule is. En dan is ek gepraat van die gepaarde basis in DNS en die ongepaarde basis dan in RNS. So dit is dan vir jou netjie so opsomming, dan nou daar graad 12. Dan hier is vir jou nog een toepassingsvraagje wat ons dan nou na kan kyk, as ek my gesê het, jy moet een nukleotiet kan identificeer, jy moet dan sekere afleidings kan maak. Onthou net, en hierdie vraag vraag hulle bijvoorbeeld vir jou, gee een verskil tussen die stikstofbasis wat in DNS en in RNS, hulle vraag nie vir jou beskryf nie, hulle vraag nie vir jou, en jy moet dit net gee, jy moet die tabuleer, lees jou vraag, want jy moet die vraag correct dan volgens my kan verstaan. Reg? Dan, in ons volgende les, graad 12, gaan ons bykie meer in diepte hierin, want hier is waar proteïnsintese plaasvind. Onthou wat ons gesê het, dat by RNS het ons gesê, dat ons het die mRNS, so ons gaan hierna kyk in ons volgende les, baie in diepte, mRNS, dan het ons ook ons tRNS. En by die tRNS kan jy sien, hulle is in groepies van 3. Kan jy die 3 daar sien? So die 3, so 3 daar, as jou codon, en dan 3 by jou tRNS, dan bekend as jou antikodon. Wat word hierdie ding genoem, graad 12, wat so prachtig in die vorm van een dubbele helix is? Wat is sy naam? Ek wacht. Ja, Diana, so dit is DNS. So daar het ons om, so, vir ons volgende les, jy bereid jou lekker voor, en jy gaan bykie vir my dier jou boek vir proteïnsintese, want ons gaan bykie in diepte kyk, in termen van hoe kodering ook plaasvind, dan van DNS. Dan wil ek vir jou sê, dankie dat jy ingeskakel het, jy moet asseblief vir my doen, werkaar 3 doen graad 12, en dan vat ons het daar vanaf, sien vir jou in die volgende les, ek weet jy is super excited, want ek is excited, my DNS klop, baie dankie.